Hierdie week op Kyk Wie Praat is dit episode 12, wat beteken daar is 4 deelnemers, maar net een van hulle staan die kans om te kom speel in die finaal vir 100.000 rand. Yes! Denk jy kinders moet ook kan bestuur? Ja! As jy fiets kan ry, dan denk mense jy kan nie jou kar ry. Somber net is dieselfde ding. Ja! Wie gaan dit wees? Wat is die woord? Wie weet wat? Dit is die antwoord. Dis Kyk Wie Praat, elke woensdag aand 8 uur, net hier op kykNET kanaal 144.